Dit item van Doesburg TV is mogelijk gemaakt door Only for Men, Men's Experience. Dames en heren, fijn dat u met zoveel gekomen bent. Namens Dichter bij de IJssel en de Gasthuiskerk Doesburg wil ik u allen heel hartelijk welkom heten. Een bijzonder woord van welkom voor onze gast van vanmiddag, Antje Krog. We zijn buitengewoon verheugd en ook heel trots dat Antje vanmiddag voor ons wil optreden. Een bijzonder woord van welkom ook voor de twee vertegenwoordigers van uitgeverij Podium, die Antjes nieuwe bundel Medeweten op zo'n voortreffelijke manier heeft uitgegeven. Stef van Dorp en Gabine Veldkamp. 2,5 jaar geleden, dames en heren, trad Adriaan van Dis in deze kerk voor ons op. In dat optreden bezong hij de lof van Antje Krog en zei dat we eigenlijk moesten proberen haar een keer naar Doesburg te halen. Maar dat is natuurlijk geen eenvoudige opgave voor een kleine poëzieclub, om zo'n beroemde dichteres van de andere kant van de wereld hierheen te halen. Mede dankzij de inbreng van een van onze trouwe bezoekers, Patricia Meus, die zelf lange tijd in Afrika heeft gewoond, is dat uiteindelijk gelukt. En zo treedt Antje tijdens haar 4-daagse bezoek aan Nederland op in 4 belangrijke steden van ons land: Amsterdam, Rotterdam, Utrecht en Doesburg. En ik zei u, we zijn trots dat ze hier vanmiddag is. Om haar optreden een feestelijk tintje te geven, wordt u in de pauze niet alleen een drankje aangeboden, maar ook een Zuid-Afrikaanse lekkernij. En na het optreden van Antje is er gelegenheid om in de foyer nog even het glas met Antje te heffen en nog een paar bijzondere hapjes te proeven. In de pauze kunt u aan de boekentafel, die zoals altijd wordt verzorgd door Boek en Bureau uit Doesburg, boeken van Antje Krog kopen. En Antje is bereid om daarna de boeken te signeren. Eén vriendelijk verzoek: gaat u geen gesprekken met haar aan, want haar tijd is zeer beperkt. Na het tweede deel van Antjes optreden is er wederom een gelegenheid om uw boeken te laten signeren. Dames en heren, de Zuid-Afrikaanse en de Nederlandse taal zijn de afgelopen 3,5 eeuw nogal uit elkaar gegroeid. En dat betekent dat het voor Nederlanders niet altijd eenvoudig is om het Zuid-Afrikaans te volgen. Maar als ik aan een vertaling van een gedicht denk, dan schieten de woorden van W.H. Auden door mijn hoofd, waar hij zegt: wat is poëzie? Dat is wat in een vertaling verloren gaat. Om nou enerzijds u te laten genieten van de prachtige voordracht van Antje, maar anderzijds voor iedereen de inhoud duidelijk te maken, zullen we de Nederlandse vertaling van de gedichten op 2 schermen hier achter mij projecteren. Ik hoop dat dat goed gaat. Er is heel veel voorbereiding gedaan en er zijn zeer deskundige mensen, maar het was wel een opgave, moet ik u eerlijk zeggen. En bovendien zal op verzoek van Antje 1 gedicht, of 2 gedichten misschien zelfs wel, in de Nederlandse vertaling worden voorgelezen door Tineke Bijshuizen, die naast Antje heeft plaatsgenomen. En na het voordragen van de gedichten zal Antje er zelf een toelichting op geven. Op de 2 tv-schermen zult u ook nog enkele afbeeldingen zien die Antje als illustratie bij haar gedichten heeft gekozen. Dames en heren, ik wens u een mooie, inspirerende middag en ik geef nu het woord aan Patricia Meus
voor een korte inleiding. Denk op het afstandje. Dankjewel. Vergeef me dat ik mijn tekst voorlees, want op het allerlaatste moment heb ik besloten om het in het Zuid-Afrikaans te doen. Te proberen. Lieve Antje, jij is zo welkom, zoals meneer Overweg zo pas gezegd heeft. Die thema van die Nederlandse poëzieweek is hier dit jaar. Met zingen is de liefde begonnen. Liefde, het begin met zang. Als ik kon, zou ik mijn lofbetuiging aan jou zingen met liefde. Maar in plaats daarvan zal ik voor jou die lofbetuiging van 2 bijzondere vrouwen lezen. Dit is voor mij een voorrecht om jou aan die gehoor hier in Doesburg voor te stellen, met die bekendstelling van die vertaling van jouw nieuwste poëzieboek Medeweten. Hoewel, is dit rechtig nodig om jou voor te stellen? Die reikwijdte en verscheidenheid van jouw werk is, om die minste te zeggen, indrukwekkend. En meeste van ons, is ik redelijk zeker, is degelijk bewust van jouw levenslange, jouw lifetime werk. Maar min mensen zal weten dat jij onlangs een slotrede, een epiloog, geschreven hebt. Voor die boek van een jong zwart vrouw. Haar naam is Sikolili Mbalo. Zij was vreed verkracht, geskiet en voor dood achtergelaten. Maar ze had oorleefd. En een boek met die naam Der Bullet geschreven. Maar zij zou dit niet zonder jou kon doen. Nie. Dit was jij, wat zonder ophou en met deernis en betrokkenheid haar geleid had om haar eigen story neer te schrijven. En wanneer dit soms voor jou moeilijk was om te verstaan wat zij probeerde oordragen, was daar Sindivi Magone. Hier, lieve Antje, is hulpwoorden van lof voor jou. Van Sikolili en Sindive. Sikolili zei, and the people can see her. Sikolili zei, this book wouldn't have been possible without the help of Antje Krog. Thank you, Antje, for believing in me and for all your patience. I hope my story will change people's lives. And dit is Sindive. She's my favorite. What can I share about Antje, a very private person, is that working with her has been for me an honor and a privilege. But watching her work with Sikolili Mbalo was a lesson in humility and humaneness. I don't think that Sikolili ever had an inkling as to the stature of the person attending her. Antje's patience and perseverance was in ensuring the book did get done, despite Sikolili's enormous problems, which often resulted in her disappearing from the radar, a marvel to behold. From me, you can tell Antje, never change, but stay the marvel in humanity that you are. Met hierdie woorden is dit voor mij een vreugde om een licht te werpen op een kant van jou wat min mensen ken. Daaraan voeg ik persoonlijk toe, warm, deernisvol en betrokken. Je hebt in een kwestie van een paar dagen opgetreden in, as Herman said, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht en Arnhem. Ons hoop
dat jij met hier die laatste optreden hier bij ons ontspannen en thuis zal voelen. Op die spijskaart is, as Herman said, 3 hoekie curry cookies, zoutteert en boerboetie pasteikies. And of course Cook-Sisters en droerbos. Geniet hier die tijd met ons. Just quickly, tussen 2 haakjes. Uw boek heeft van Maria Barnas nu al 5 sterren gekregen. Het hoogst haalbare. En tot slot, het kleine boekje Dear Bullet, geschreven door Sikko Lili, ligt ter inzage bij boek en bureau hiernaast straks in de pauze. Helaas, ik heb maar 1 exemplaar. Dank je. I don't know who I give this to. Okay. Ik is nog nooit zo... nee, je gaat maar doen, het is fijn. Ik is nog nooit zo voorgesteld nie, en ik is buitengewoon aangedaan. Sitlolile het by my kantoor ingeloer, een van die mooiste meisies wat ek gesien het, en gesê sy wil haar storie skryf. En so 3 bladsytjies klossa gehad. En ons het 2 jaar gewerk. Sy kon natuurlik oor alles skryf behalwe die verkrachting. Hy het haar nie net verkragt deur die nag nie. Hy het haar dan die volgende dag gevat na die skooltoilette toe. Vroeg die oggend 4 uur en haar geskiet in die nek en sy het toe geval. Toe tel hy haar op en hy druk haar kop in die toilet in. Wat heeltemal geblokkeer was en stamp om te probeer om haar nek te breek. En het toe weggegaan en toe het haar voete uitgeval en sy het reggekom en gekruip, 300 meter ver gekruip op haar maag, na die naaste huis om te sê. So dis 'n geweldige storie, maar as sy haar lewensverhaal vertel, is dit een enkele ding in 'n lewe wat eintlik so hard is. Dat jy weet, waar verkrachting nou vir ons een van die ergste dinge is wat jou kan oorkom, is daar verskeie dinge van 'n ma, wat daar met 'n ouma, 'n sissies, dus die hardheid van haar lewe is enorm. So ek was, en die koelheid bly sit hier in haar keel, so sy praat so. En dit sit tussen die slagaar en die senuwees. So hulle kan nie dit, en die stembande, so hulle het hulle nou daai tyd van gesê, wil nie opereer. Nou ek het gehoop dat as die boek uitkom, iemand gaan dink, maar ek wil daarom vir die kind help, maar okay, niemand het nog nie. So, maar wat ek wil sê is, ek is nog nie so deur hulle, ek waardeer dit baie. Maar die ander nuwe ding wat vir my totaal vreemd was die opdrag dat ek kon iets verduidelik en dit dan lees. Nou dit gebeur nou eintlik moes nooit, en ek hou nie daarvan as 'n digter klomp goed verduidelik nie. Dan dink ek, nee jong, daai gedig is nie goed genoeg nie. Dit moet alles in die gedig wees. Maar mense het natuurlik gedigte wat moeiliker is as ander. En so ek het nou 2 verskriklike moeilike gedigte vir julle gebring. Want ek is so bly dat ek dit kan deel en doen met julle. So die eerste een sal dan die cartoon wees. Nou die cartoon is van Jonathan Shapiro, hy is ons hoof cartoonist daar in Suid-Afrika. En hy het begin om hierdie, want Jacob Zuma is na hy vrou wat hy gesê het, wat sy het gesê, hy het haar verkragt. Toe vra hulle vir hom, ja, maar is hy nou nie bang uit AIDS nie, hy gaan AIDS kry nie, toe sê hy nie, hy het goed geshower daarna. So nou toe van toe af teken Jonathan hom met 'n shower. En dit het nou heeltemal 'n simbool geword in Suid-Afrika, as die oppositie nou iets leliks wil sê oor Zuma, dan maak hulle so, dan beteken dit, jy weet, okay. Nou,
dit is nou tydens die einste ding waar hy die vrou, sy het gesê, hy het haar verkrag, hy het gesê, hy het nie. Sy het, nee. Maar hy het die justisie, hy laai al die instituties in die land met mense wat aan hom iets verskuldig is. So hulle kan nooit teen hom gaan nie. Nou, Jono het dan hierdie ding geteken om te sê, daar lê vrou Justitia op die grond. Hier is die ANC Youth League, dis Julius Malema, en dan daai ANC is Gwede Mantashe, dis soort van die spokesperson van Zuma, dan die communiste, en dan Kusatu, met hierdie verskriklike aaklige gesigte in. So die mense, swart mense veral, was woedend oor hierdie cartoon. En het gesê, dit maak van hom 'n verkragter, en hoe durf jy, wel, hy is president van die land, jy moet darm sekere mate van respek hê. En ek weet, ons kan nou 'n hele 2 dae praat, want dit sluit aan by die Charlie Hebdo ding. Wanneer mag jy satire gebruik, en wat 'n soort satire, en wat wil jy bereik met die satire? Nou, ek persoonlik was ongemaklik toe ek dit gesien het. Nie omdat dit nie die waarheid is nie, is die waarheid. En daai mense wat daar so vasdruk is, almal omtrent aaklige politieke leiers. Maar ek het gedink, daar kort iets. Want dit lyk asof vrou Justitia eintlik nou net verkrag is deur daai. En my gevoel is, sy is nou al lankal verkrag in Suid-Afrika. Lankal sien mense nie meer geregtigheid nie. So ek wil nou, ons gaan die gedig, is dan vrou Justitia geblinddoek. Ek het ook 'n probleem, hoekom is sy geblinddoek? Dis nou kamakastig sodat sy nie met kant kies nie. Maar ek voel, dis omdat sy geblinddoek is, dat sy nie kan sien hoe onregverdig die wêreld is nie. Hulle met daai ding afhaal, dat sy kan sien wat so verskriklike goed gaan aan. Maar okay, dis nou 'n wonderlike naïewe ding. Okay, so ek gaan die eerste deel net sê wat daarin staan, en dan gaan dit voorgelees word, en daar's 9 afdelingkies. So ek sê goed, sy lê op die grond, sy gaan geryp word. Maar kyk die president se kop, ek gaan net weer terug na daai ander ding toe. Die president se kop, sê Julius Malema, lyk soos 'n butternut. Can you go back to the cartoon? Sien julle, hy teken sy kop so dubbel soos 'n butternut. So 'n dubbel kop. Hy het 'n voorkop en dan 'n agterkop. Ja. Dan sê ek, maar die vrou gaan verkrag word, maar agter haar lê 'n ander cartoon waar sy reeds verkrag is. En wie het haar verkrag? Die heer edelagbare Boerpiel, die hoogwelgebore Soutpiel. Julle weet, ons noem die Engelse soutpiele, nie? Want hulle staan met 1 voet in Engeland en 1 in Afrika, en dan hang hulle penisse in die water. En dan hulle mater welgestrenge akkerpiel, julle weet sekerlik wie's dit. Goed, je kan lezen. Oké. De broek is opengeritst. De erectie duwt. Vrouw Justitia ligt op de grond, vastgepind door mannen die verbeten in het slordig leem van hun geweten rondspitten om te verwoorden dat zij erom heeft gevraagd. Zij daagt immers uit. Belustheid stuurt op, is dus te billijker door de president zijn dubbel gekielhaalde leugentronie. Maar achter dat tableau schuilt natuurlijk een ander. Met 1 voet stevig op het goud, de andere plat op de grond. Terwijl de ene hand beet heeft, de andere vastgrijpt, bungelt uit zijn wollen onderbroek zijn tevoorschijn gehaalde pauw, heer edelachtbare boerenlul, hoogwelgeboren droplul en hun maat wel edelgestrenge oetlul. Op dat tableau is het ergste al gebeurd. Bloed vlekt onder de dijen van vrouwengerechtigheid. Haar blik glazig, niemand helpt haar overeind.
Tussen het zwijgen van vrouwengerechtigheid op deze vloer en de blindheid van vrouwengerechtigheid draalt meer dan het onrecht van 3 eeuwen. Het recept werkt als volgt. Dan afdeling 2 gebruik die werk van Frans Fanon, wat 'n psigiater was en in Algerië gaan werk het. En tot die slotsom gekom het dat alle swart mense wat gekolonialiseer is, vir ewig vermink is, geestelik vermink is. En dat mens aan 'n minderwaardigheid ly, wat hy dan noem nervous conditions. Jy's die heeltyd senuweeagtig as 'n swart mens, want jy voel dopgehou deur wit. Jy voel jy's nie werd nie, jy voel jy kan nooit so goed wees soos wit nie. En dan begin jy bravades aanleer, want jy voel, en ek het ook 'n kollega wat vir my sê, wat hy ook al doen, hy sê vir my, Antjie, ek voel die wit oog. Sit daai wit oog in, kyk vir my en lag en sê, jy's nie so goed nie, jy kan nie. Maar dan sê Fanon, wat hy agtergekom het in Algerië, is dat swart mense dan 'n cleansing act doen deur middel van geweld. En dat wat jou uiteindelik skoonmaak van daai minderwaardigheid is ontsaglike dade van geweld. En in daai tyd het Eugène Ter Blanche, wat ons groot right-wing persoon was, is doodgeslaan met 'n ysterpyp in sy huis op die plaas. En daai 2 mans wat hom doodgeslaan het, en dit is iets verskrikliks hoe hy gelyk het daarna, het self die polisie gebel, gesê ons het hom doodgeslaan. Okay. Je weet niet wie je bent. Je voelt je voortdurend in een toestand van onrust, van zenuwstoring. Je voelt je voortdurend gewogen en te licht bevonden. Je voelt je te weinig waard om iets waar te zijn. De reden zie je niet. Dus voel je hoe nog minder eigenwaarde bij de ontmenselijking wordt gevoegd. Je neemt later grootspraak en omzeiling aan, want waar je je maar wendt, dat witte oog kijkt. Dat witte oog oordeelt dat een mens zo niks is, zo niemand. Ergens in iemands diepst vertrapte zelf bewegen alleen maar flinters van de wanverwonding en woedewijdheid van de mens. Onlesbaar dorst je naar een reinigingsdaad. Iets kogelschoon vrijzingens, iets onaantastbaar lossnijdends. Iets zo verrukkelijk gewelddadig dat het oog klappertandend ineen kan zakken van angst. Als je met een lode pijp slaat tot het bloed tegen het plafond spat, zul je de politie er zelf van in kennis stellen. Kijk, met boer nummer 1 heb ik zelf afgerekend. Dan beweeg ek uit internasionaal, want dit is ook eintlik 'n geneigtheid van almal ons. Ek dink eintlik Suid-Afrika se probleme is net Suid-Afrika se. Die armoede in Suid-Afrika is eintlik nie die wit mense wat daar bly se skuld sin. Terwyl eintlik die hele wêreld, Piketty in elk geval nou vir ons swart op wit gesê, die hele wêreld is skeef getrek. So dis dan die manne, ek bring dan die manne in wat dan in die korrupsie, daai is korrupsie daai ding, maar die korrupsie wat van die wêreld is ook 'n faktor wat jy moet in gedagte hou. Tussen vrouw Justitia en vrouw Justitia's historische blindheid spelen de mannen van grote naties, corrupt van kop, gierig van de hypofyse, vlammen zelfzucht en hebzucht en machtneurose. Op alles leggen ze pornografische claims om te behouden wat ze hebben gestolen, terwijl ze niet vergeten om waar ze al fors gestolen hebben, weer te stelen. Tussen vrouw Justitia en vrouw Justitia's zwijgen roeit de Russische kleptocratie
De nevenwereld van de Oekraïne, het zorgeloze historische virus van Duitse corruptie en een Amerikaanse president volkomen ongekweld dat hij zijn verkiezing verpest en ons allemaal gijzelt met monopolies, uitbuiting, koopzucht, oorlogen, plus een afluistersysteem voor de dag van de wraak. En dan het die res van die wêreld het ook redes, net soos wit Afrikaners redes gehad het. Hoekom kry swart mense is hulle arm? Want hulle is lui. Hoekom is daar nie swart mense op die strand nie? Nee, want hulle hou nie van swem nie. Waar het jy nou al is van 'n swart swemmer gehoor? So jy het altyd redes vir waaroor die wêreld so skeef getrek is. Ja. Het gebrek aan morele verbeelding veert door in zelfingenomen eerste wereldse waanheden. We mogen zoveel hebben, want we werken zo voortreffelijk hard. Te midden van hun structurele geweld richten zij hoven in en voeren geschokte gesprekken over de luiheid, straffeloosheid van het zuiden, zijn wet en wanorde, winst en plundering, zijn casino-kapitalisme, zijn pseudodemocratieën, zijn fetisch voor etiketvervalsingen. Spookstaten, hun typerende politiek van puilende pensen, dictators met hun koningin Elisabeth gekloonde drogdromen, mannen die nog nooit een pit in de grond hebben gepoot, jagen vrijpostig rond met grof geschut, Ray-Bans en shankerlullen. En dan die volgende afdeling sê ek, okay, maar kom ons hou op praat van julle en ons. Kom ons gebruik, en dit was vir my moeilik om, as ek van korrupte swart mense praat, die woord ons te gebruik. Om te sê, want jy is ook ons is allemaal mekaar. Kom, laten we het voornaamwoord wij weer eens gebruiken. Word deel van de miskennende woordenschat van de wereld over ons, want jij bent ook wij. Wij met de etnische testikels en de werkloze jeugd die overtrekt als een sprinkhanenplaag. Het zijn onze vertegenwoordigers die verroeste treinsporen, verbrokkelende wegen en dorpsinfrastructuren achterlaten. Ja, wij stemmen op hen met de internationale salarissen, nationale syndicaten, maar die geen portaalpotplant correct kunnen controleren of een balans totaal opdelen. En dan vra mens, hoe leef 'n mens met eerbaarheid tussen dit, almal van ons, met die verontmensliking wat armoede bring. En dan, wat so verskriklik is by ons, is die oumas kry pensioene, en dan stuur almal hulle kinders na die oumas toe, so die oumas het 8, 10, 12 kinders, en dan daai kinders se kinders weer, so die arme oumas het hierdie sakke vol ellendes wat hulle moet hanteer in die, op die platteland. Hoe ademt een mens te midden van al het geweld, het doden, de corruptie, verkrachting, het open en uitzweren van mensenhaat in dit land, het verschroeien en scheuren van kinderen, onmenselijk de armoede, de verontmenselijking ervan, de oma's met hun pensioenen en schatten aan kinderen, de slagorde van jongeren verveeld en schurftig gevoed op voorouderlijke slachtoffers die hun dwaasheden voorhouden als je deugt. Hoe leef je te midden hiervan? Hoe leef je in een eerbaar evenwicht? Hoe behoud je je integriteit in zoveel onterende dagelijkse situaties? Dan vra ek, kyk Ebola ook, al die goed, dit trek die aandag eintlik af van waar die werklike probleem lê. Vrou Justitia fokus lankal nie meer op geregtigheid nie, maar die wet. Nee, daar word diep geglo in Suid-Afrika dat die wet beskerm die rykes. En ons het dit met die Oscar Pretorius saak gesien en die Diwani saak. As jy geld het, is die wet aan jou kant. Tussen vrouwen Justitia en vrouwen Justitia Eerste Wereld
wordt de aandacht voortdurend afgeleid van de ware lotus van onze wanstaltige wereld. Vrouwen Justitia richt al lang niet meer op rechtvaardigheid, maar op de wet. Terwijl armoede geen gegeven is, maar de smet op doelbewuste ongelijkmaking door anderen stelselmatig te duperen. De wet slaapt niet graag in één bed met de armen. Ons aller broeken zijn opengeknoopt, ons aller erecties open en bloot. Vrouwengerechtigheid ligt met haar lemige lokken op de tegelvloer. Het komt goed uit dat zij een vrouw is, want nu is het haar woord tegen het onze. Verzoening is het vieren van onrecht, het als minderwaardig beschouwen wat haat inneemt. Ja, dis 'n gevolgtrekking wat ek later, ek glo ernstig aan versoening, maar ek begin al hoe meer dink dat die versoening in Suid-Afrika is eintlik net die viering van onreg geword. Niks het verander as gevolg van die versoening. Goed, tweede laaste een is dan, as jy met akademici praat en sê, maar kyk hoe is dit en hoe kan dit so, dan het hulle sulke cool akademiese woorde soos senuweeagtig iets wat xenofobies getinte begrippe en dit is maar die gang van die wêreld en jy moet maar net kyk en jy kan maar net postkoloniaal jou skouers ophaal want dit is eintlik, this is the world. Academici beweren dat de eenzijdig verticaal geïntegreerde hegemonie van het Westen tegenwoordig wordt vervangen door het zenuwachtige, iets wat xenofoob getinte begrip ongelijksoortigheid en onrechtzinnigheid. Alles volgens Fanons logische patroon. Dus kan de mens alleen maar postkoloniaal zuchten, glimlachen en zijn schouders ophalen. Oké, in die slotafdeling dan sê ek wil meer as dit. Ek vra meer as dit van my en van die wêreld. Ons moet meer kan doen want ons is aangestel om na mekaar se bloed te kyk. Ja, en dat dit jou heeltemal gedaan maak as mense begin dink maar hulle is nie eintlik aandadig nie. Maar hoe houden wij elkaars bloed in bewaring, anders dan door vurig medelucht en het sacrosancte van alle lichamen te verennigen, zodat het harteloze, het barmhartigheidloze, het hardvochtige, het vrede, het venijn niet alles is wat we hebben, als we tegenover elkaar staan. Uiteindelijk blijven, waar je ook bent, de fundamenten waarop alles rust, corruptie en medeplichtigheid. Maar de gevaarlijkste van deze zijn de schone handen. Baie dankie. Oké. Dankie dat ek die gedig mag doen. Nee, ek sal dit seker nooit weer in my lewe mag doen ergens. Die tweede dogtertjie, die tweede gedig is oor my kleindogter. En ons is by die see en daar is 'n melkhoutboom. Nou 'n melkhoutboom is 'n besondere boom. Hy maak sulke knoetse. Dis soos 'n boom wat groei om 'n storie te vertel. En my kleindogter, sy is so 4. Sy speel daar, sy's 'n voeltjie. Nou sy in die boom. En sy bou vir haar 'n nes, so van handdoeke en so 'n paar sponse, bou sy nou die nes in. En sy moet die aand gaan slaap en my ander kind, my jongste seun sê, "Ag kom ons maak vir haar eiertjies." En hulle maak 3 eiers en hulle sit dit in die nes. Nou almal vir ons nou die volgende oggend, wat gaan sy nou doen? En sy kom so aan. Sy kyk so op vir my, sy sê, "Ouma, ek wonder wanneer gaan my eiers uitbroei." So sy is nie verbaas nie, dis absoluut net soos sy gedink het dit moet wees. Sy wil net weet wanneer dit gaan uitbroei. En dit was vir my 'n ongelooflike gedagte, hoe hierdie kind die vermoë het om iets anders te word. En ek dink aan die Boesmans wat sê, as ek 'n hartaanval gaan kry, dan begin 'n ster kantel. En daai kantelende ster sê, ek is besig om 'n hartaanval te kry.
As my ma dood is, dan kom 'n hamerkop vir my sê, jou ma is dood. My oupa het gisterand uitgegaan as 'n leeu en vanoggend teruggekom as 'n mens. Nou, eintlik dink mens dis nou alles, ja, is maar so 'n primitiewe volke, maar dit moet 'n ongelooflike, heerlike ervaring wees om te kan dink jy's 'n voeltjie. Of om dan kan jy 'n leeu word. Weet jy, ek absoluut nou hier op waar ek so oud soos ek is, dink ek mens kan daar gaan een van die dae tegnologiese goed wees dat jy met 'n leeu kan praat of 'n kudu. Goed, toe het ek 'n gedig gemaak wat dan inpas by die hele konsep van medewete, van mekaar wees. 'n Dogtertjie speel onder die melkhoutboom. Haar boude wikkel sy tussen die knoetse in. Haar ruggie verstam in die skurwe bas vas. Ek loop verby die boom en sien haar nie. 'n Kuiltjie verskyn in haar wang. Sy weet en sy weet ook nie. Voor sy 'n dogtertjie was sy 'n melkhoutboom. Die soutwind onder haar oksels, die melksap in haar leeragtige blare, die fyn haartjies op haar takke, die inkblink bessies. 'n Dogtertjie speel in die melkhoutboom. Sy bou vir haar 'n nesie, waarin sy 2 eiertjies lê. 'n Tros kraaloogies sif oor die boom. 'n Kuiltjie verskyn in haar wang. Sy weet en sy weet ook nie. Voor sy 'n melkhoutboom was sy 'n kraaloogie. Dit was nou nadat sy die wind was. Haar haartjies is besig om vere te word. 'n Muggie trek haar snavel nader. In liggroen mos en stuifmeelgeel kweel haar bors en keel. 'n Spierwit kraakstyf kraagie klamp haar oog. 'n Dogtertjie speel op my skoot. Jy is my arms, sê sy. En daar hoor ek jou hart. 'n Kuiltjie verskyn in haar wang, as sy haarself met my hand begin voer. 'n Dogtertjie vou haar palm oop. Ek het 'n by betyds uit die water gered, ek praat mos by. Sy weet, en sy weet ook nie, hoe sy met haar gebinte hare en boervoetjies reeds deel in die waaragtige. Niemand hoef haar ooit van God te leer. Okay, nou het ek 'n regtige wonderlike IQ-toets, maar wees maar net geduldig. Gaan maar net voort en kyk waar kom ons uit. Ek het as jy 'n kraaloogie wil word of die wind, dan het jy ook ander taal nodig. En van die Boesmans kon Bobbejaan verstaan. Bobbejaan het met hulle gepraat en daar's gevra hoekom het leeu's nooit die Boesmans gevang nie. En hulle sê wel ons praat met hulle. So daai kommunikasie, jy het 'n ander taal nodig. So aan die einde van hierdie bundel het ek so 3 gedigte wat gaan oor gedistorteerde taal in 'n poging om te kyk of jy nie by iets anders kan uitkom nie. Net iets, en ek gaan dit nou lees, maar jy gaan nie verstaan logies hierdie, sê nou hierdie, maar wat ek so graag hoop is iets, jy gaan net so 'n glimp kry, so van, miskien is dit moontlik. En die dinge wat ek gebruik, die oopboor van verstopte syllabes, die verstelling van 'n uitgebrande tweeklank, dis die volgende een. Ja, die oopboor, en dit, so met ander woorde, so jy vat 'n syllabe en jy sit 'n ander letter daarin. Jy vat 'n ding en jy sit iets anders daarin. Die verstelling van 'n uitgebrande tweeklank, die afsaag van medeklinkers, 'n volgehoue plaakafbuiteling van klinkers, sodat erbarmlose verstokte woorde gedaag word. En skielik kan lig instroom.
'n nuwe geluid benader. Vreemd sal die nuwe taal moet lê, uit asem en omgee omgewend. Apart wees dood begin sê, en dit is nie met apartheid te doen nie, maar dit is die feit dat ons dink ons is apart van mekaar. En laat ons dink ons is apart van diere, en apart van wind. Terwyl dit nie is nie, soos u sit hier, is daar jare se voorgeslagte en genetika, opvoedings, denke, stories. Ons is almal eintlik verskriklik in mekaar geweef. Okay, so toe besluit ek gaan hierdie nuwe taal probeer gebruik in die vorm wat jy 'n akademiese teses skryf. Teses in gestapelde silabe versteuring oor ingebed. Met ander woorde, ek wil silabes versteur, dat mens voel jy raak deel van iets anders. Die onkwantifiseerbare. Ek begin. Ja. Nee. Ek gaan dit sommer lees. Dis mooi. Gaan net aan. Ek hang net aan. Ek kan die ander moeilike een gaan lees. Ek lees die een, dis mooi. Hy's korter op. In gebreke bly binneaars is wanneer jy misluk om ander te help, om uit te reik, om by ander uit te kom. En ek gebruik Paul Celan, auch du mit allem Eingefremdeten in dir fremdest dich ein tiefer. Ontvreemd jouself nog dieper. Wanneer ontbinding soos refreine onhoudbaar binneaars tap, skroei heimwee brandstroke om dit wat kon wees. Orberende hart van die heuninglyf eens en maanaar. O huilhappend uit die slankheid van wit stinkhouthalse. Tong gevolmag, die son sniert, die nagberg nerts. Halwit oogig die ek, in die vlamstippe kleng van die groot luister. Om knalbenig te leef op die volle omgee af, Hosanna en Here. Die aarde het ek in my mond geneem, 'n verhewigde land probeer begryp, en daarvan herstel ek nie weer nie. Nog van die gebraal van oorhoofse manlikheid, nog van die raafgier van geldgrabbelary, nog van mense versug tot bestuurde verhongering. Die waarheid wou ek bestek, die ondiep oopkap, die onmededeelsames vergrys, die ineengeklaagdes tot integrasie begrei. 'n Klipkapper wou ek wees, 'n priesteres van stof, 'n vormeter, 'n regentes van aardkors beminning in universums van omgee. Maar my eie verrotting huigel nie, is nie skroomvallig nie. Dit kyk mens al hoe alomvattender aan. Hou die hybride moreel arm hart, die lamhangende slagtersarm, die keelvel van as, al hoe hitsiger dop. In trae sterrewaas gryp sterflikheid hinnikend deur my heen. Ek hang met my hand aan my enigste teenwees, die hortende, donker, dahlia gevulde vierkamervuis. So die gedig lei dan nou tot die ander wat dan probeer slaag in wat die eerste gedig erken is misluk. Okay, ek lees die laaste. Ek soek 'n graf om van om te draai en dan sal ek 2 na pause lees. Ek wil 'n graf hê om van om te draai. Die lijkswa kom stadig deur ryp wit wintersveld. Binne-in bobbel die greinhoutkus. My pa se seuns en kleinseuns, sakdoek om die hand gedraai,
tel die kus aan toue op en dra dit na die graf, wat 3 dae gelank geneem het om in Eysterklip uit te kap. 'n Ysige suidewind vel deur ons gesang. Nader, naderby. My broers huil soos afgeskeurdes. Die dood dui skielik in almal se rug. U deurgrond en ken my. Vars geskeer val 'n skaapvag oor die kus. En die dominee lees die ou vertaling soos my ma beveel het. Lê u hand. En 'n deel van wat ek is, hoe ek hoort, sak in hierdie aarde van onerbarmlike klip. Vir altyd weg die hawikswese, die verinnigde, vereensaamde hoevenier van my gebeente. Langs die begrip pa skroot berms van die dood. Sy kus skuur Eysterskotse verby, en soos wat sy lewe was, so sy dood. Sy verwarde nageslag staan waar ons voel ons nie meer hoort nie. Verduur deur geboortegrond waaraan ons vir geslagte bloei. Plek kon niemand vir ons bestendig nie. Verwond bly ons agter, konkelend, bedompig van verwyt, onmededeelsaam, trap ons water in mitologieë. 'n Stilte sprei oor ons en die bruin spruit wilger swepe. Swaiend in die snykoud Vrystaat skitterlig, is dit asof iets sigtends van ons uitgaan. Van ons Afrikaner gewete, ons taalheid, ons witheid, bedug, driest, 'n gelate gehavendheid, ontroosbaar, ons onvermoë. Gebo word gebid, terwyl my ma se oë droog en doelgerig knip. Sorg dat jy homself toegooi. Versigtig strooi my broers 'n sak riviersand oor die kus. Ek sien Hendrik Nakedi in een van pa se ou corduroy baadjies vorentoe kom. Dis grond in sy eeltgewerkte hand. Jy los my, Machama, fluister hy, en knars dan asof hy 'n doodsduisternis binnebars. Tsamaya hand leen tatamolo. Swaars, skoonseens, kleinseens, neefs begin toegooi, maar dis harde werk. En die een is tuis met 'n graaf nie. My broer lig sy kop om asem te skep. 'n Swart man steek sy hand uit. Dis Kapie, pa se trekkerdrywer. My broer kyk hom 'n paar sekondes aan en oorhandig die graaf. My ma se huil word hoorbaar. Ons wou by hom wees toe hy van ons weggelig is, in die nanag alleen, en soos altyd sonder om iets te skeur. Lig soos 'n gebed, ongeskonde en nederig soos 'n veer. Maar terwyl hy dalk tussen voorouers en sterrestof fyn arseer arriveer, huiwer ons onhandig in ons omgee. Soos altyd bedees voor sy sagsinnigheid, sy palms op ons skouers, en oor jare het hy ons kalm aan mekaar gesit, deur stories wat hy oopgeploeg en stambome wat hy in stand gehou het. Hy was ons houvasman, ons vredemaker, tussenganger, ons dunvellige duikerhart, die onopgemerkte gespe van ons familieband. Hy's weg,
En hoe los dryf ons nie reeds. Wat ons ook al wou, elke treurende woord, elke vergifnis, elke liefdesbely wat ons wou uithou, is te laat. Here Pa, stuur iets, net iets wat sê, jy voel dit, die keiharde, onstopbare kielhaalaard van rou. Twaalf weke, 4 dae sonaar. Klankgolwe. Ja. Klankgolwe wat 'n lewe gelede uitgevind is om ysberge en vyhandelike duikbote op te spoor, speur jou nou na. En duisende kilometers weg op my rekenaarskerm, staar ek in verbuistering na die skraapseltjies lig wat jou as wesenswaaragtigheid bevestig. In 'n beenholte lê jy, 'n vlekkie gespeld aan die orde van engele. 'n deegvrommeltjie, so lig nog, dat geen naam jou kan dra nie. En tog, as mens jou stippe kyk met 'n handvol oë, is daar iets onafwendbaar mensaardigs in, wat as kop en lyf silabetjie skribeer. Wat lig en 'n nog binnender beenlig ontfutsel aan die omringende pruimdonker heelal uitdeiende longopbruisende chaos van geluid en chemie. Die oogie in die grinterige skedelsak, weet mens, is oog. Maar woorde staan vergoed roerloos by die neusie se knipskoon vrygevegte suurlyn. Die aardmoe aarde word hierdeur vrygelê. Vrede skep hier asem. Is dit 'n nog stompvingerige handjie, korrelrig soos 'n silwer stukkie blomkool? Sê die laat hersrooiwang naguiltjie. Kra! Roep die bosveld visant. Kranig geasem, verweef die hartkamertjies, die heerlik huidlose dromende harsings, begin hulle bewussyn van blou. Tog is dit asof ek staar na 'n tekening op 'n rotswand. Hoe het iets wat ek self nie weet nie, maar iets van my in daardie vrummelvormpie 'n minuskule claim afgesteek, sodat ek vanuit 'n onvrygehamerde vaderland kan sê, die vreemdvaringkie daar is my bloed. Wat wil je nu? Ons lees bladsy 51. Oh ja. Verlies. Ek bevind my vir die seerste keer in die skare van verbrandes. Die ongeboekstaafde uit mekaar uit verbrand is. Ik bevind me voor de eerste keer in de scharen van verbrande mensen, in de ongeboekstaafde uit elkaar verbrande mensen. Tot wond geskroot en hartknerpend loop ons vooroor ons dors borskaste, slepend van skerf en afwaarts stortende geluide. Tot wond geschramd en met knerpend hart lopen we voorovergebogen, onze dorstende borstkassen slepend van scherven en neerstortend gekletter.
Ek groet hom, die kind van my. Kalsiumbenig nog, met soveel vleiende, droomneuriënde skaduwees. Ik groet het, dit kind van mij. Zijn calciumbeenderen nog vol vliegende, droomneuriënde schaduwen. Zijn lyf hou ek vas, vir oulaas ter hart en melkig vas teen my vas, in my vastigheid vas. Zijn lijf hou ik vast, voor de laatste keer aan mijn hart en melkig vast tegen mij aan, binnen in mijn vastigheid vast. En as ek my losmaak, is ek korter, huilender, krankender en skielik uitgedun. Wieg ek ontvlerkt op my voete, my liefde hortnaaldend en tot ewig ontmagtiging gekneus. Als ik me losmaak, ben ik korter, huileriger, krankender en zomaar uitgedund wieg ik vleugeloos op mijn voeten. Mijn liefde stekend als een naald en tot eeuwige machteloosheid gekneusd. Hy draai om na sy tasse en my lyf skeer oop vorentoe voor. Die nate van my arms bars los. Hij draait zich om naar zijn tassen en mijn lijf scheurt van voren naar voren open. De naden van mijn armen barsten open. En kwetsbloeiend agter sy liefhebbende, nabyende lyflikheid aan. Sy lyfwesende lyfheid wat uit my uit geword het. Uit alles wat kole was in my en onbevaar, onaflosbaar, openbarend was sy lyfende geliefdheid. En kwetsend bloedend achter zijn liefhebbende nabije lijfelijkheid aan. Zijn lijf zijnde lijfheid die uit mij is geworden. Uit alles wat gloeiend als kool in mij was. En onbevaren, onaflosbaar openbarend was zijn lijvende geliefdheid. Kind, wat ek ook met die arms lief gehad het. En sy luidkeels, heelhuids singende wange. Dit kind dat ik ook met mijn armen heb gekoesterd. En zijn luidkeelse, heelhuids zingende wangen. Kind van my bors, moet my nie verlaat nie. My en hierdie brandende, ontworde, onuitgesede, godvergalde vaderland. Kind van mijn borst, laat me niet alleen. Mij en dit brandende, ontworde, onuitgesproken, godvergalde vaderland. Dit item van Doesburg TV is mogelijk gemaakt door Only for Men, Men's Experience.